Heer Jesus, wil U deur U woord en U gees vir ons lei. Dank U, Heer Jesus, dat U een vreemdeling in ons midde geword het om vir ons te leer van U ewige koninkryk. Dank U, Heer, dat U die hoof van die kerk is. Ons buig voor U. Amen. Ek lees uit Galasiërs 2 by vers 1. 14 jaar later het ek weer Jerusalem toe gegaan. Hierdie keer ek en Barnabas, en ek het vir Titus ook saamgeneem. God het dit aan my openbaar dat ek moet gaan. Ek het toe die evangelie wat ek onder die heidenasies verkondig aan die broers daar voorgelegd en dit nog afsonderlik met die leiers bespreek. Ek wou sekerheid hê dat ek nie te vergeefs werk of gewerk het nie. Hoewel Titus wat saam met my was, een Griek is, is hy nie gedwong om hom te laat besny nie. Daar was wel sekere mense wat het wou hê, maar dit was mense wat onder vals voorwendsels in die gemeente ingedring het en hulle as medegelowiges voorgedoen het. Hulle werklike doel was om ons lewe in die vryheid wat Christus Jesus vir ons verwerf het, top te hou, so dat hulle weer slawe van ons kon maak. Aan hulle eise het ons echter nie een enkele oomblik toegegee nie, so dat die waarheid van die evangelie vir hulle gehandhaaf sou word. Die leiers van die gemeente wat hulle vroeger was, maak nie vir my saak nie, God kyk nie na mense uiterlike nie. Die leiers van die gemeente het aan die evangelie wat ek verkondig, niks toegevoeg nie. Inteendeel, hulle het ingesien, dat die taak aan my toevertrou is om die evangelie aan die nie-Jode te verkondig. Net soos dit aan Petrus toevertrou is, om die evangelie aan die Jode te verkondig. Dieselfde God wat van Petrus een apostel vir die Jode gemaakt het, het van my een apostel vir die nie-Jode gemaakt. Toe hulle dan ingesien het, dat God my hierdie voorreg gegee het, het Jakobus, Cephas en Johannes, wat beskou is as die pilare van die gemeente, my en Barnabas die regterhand gegee, as teken dat ons en hulle medewerkers is. Ons het ooreengekom dat hulle die evangelie aan die Jode verkondig, en ons aan die nie-Jode. Al wat hulle gevra het, is dat ons nie die armes onder hulle moet vergeet nie. Ek het my dan ook steeds vir hierdie liefdesdiens beijver. Toe Cephas echter later na Antiochië toe gekom het, het ek my openlik teen hom verset, omdat sy optrede duidelik verkeerd was. Voordat daar van Jakobus se mense aangekom het, het Cephas gewoonweg saam met nie-Joodse gelowiges geëet. Maar toe die mense daar aankom, het hy hom onttrek en hom een kant begin hou, omdat hy bang was vir die voorstanders van die besnijdenis. Die ander Joodse gelowiges het ook saam met hom begin huigel, en selfs Barnabas het hom deur hierdie huigelaarei laat meesleep. Toe ek sien dat hulle van die regheidpad van die evangeliese waarheid afwyk, het ek daarvoor almal vir Cephas gesê, jy is 'n Jood, en jy hou jou nie meer aan die Joodse gebruike nie. As jy self leef asof jy nie 'n Jood is nie, hoe kan jy dan mense wat nooit Jode was nie, wil dwing om te lewe asof hulle Jode is? Ons is Jode van geboorte en nie sondaars uit die heidene, en toch weet ons dat 'n mens nie van sonde vrygespreek word deur die wet van Moses te onderhou nie, maar alleen deur in Jesus Christus te glo. Ook ons het tot geloof in Christus Jesus gekom, en dit is hoe ons vrygespreek is, deur in Christus te glo en nie deur die wet te onderhou nie. Want geen mens word vrygespreek op grond daarvan dat hy die wet onderhou nie. As uit ons soeken na die vryspraak in Christus gebleik het dat ons ook sondaars is, beteken dit dan dat Christus in diens van die sonde staan, beslis nie. Maar as ek die bepalings van die wet wat ek nietig verklaar het, weer laat geld, dan maak ek myself daarmee tot 'n oortreder. Maar wat my betref, deur die wet,
is ek vir die wet dood, sodat ek vir God kan lewe. Ek is saam met Christus gekruisig, en nou is dit nie meer ek wat lewe nie, maar Christus wat in my lewe. Die lewe wat ek nou nog hier lewe, leef ek in die geloof, in die Seun van God, wat sy liefde vir my bewys het, deur sy lewe vir my af te lê. Ek verwerp nie die genade van God nie. As 'n mens vrygespreek en word op grond daarvan, dat hy die wet onderhou, sou dit immers beteken dat Christus verniet gesterf het. Broers en susters, ons lees tot sover. Broers en susters, wat ons hier sien is Paulus, wat dan nou die evangelie aan die nie-Jode verkondig. Hy kom nou in Jerusalem by die joods-christelike gemeente, nee? Van Petrus, dit is nou Cephas, waarvan hulle praat, Petrus, Jakobus en Johannes, hulle is die kerkleiers van die joodse christelike kerk in Jerusalem. Hy het hulle vroeger ontmoet, en dan kom hy nou na, paar jare kom hy nou weer terug na hulle toe, en hy gesels daar met hulle, en hy is eintlik baie bly om te hoor. Hy bring selfs vir Titus, wat nou 'n Griek is, maar nie 'n Jood is nie, bring hy saam, en hy is bly om te hoor dat hulle van hom niks meer vra as geloof nie. He. Hulle het nie iets bygesit en gesê, maar goed, hierdie Titus en nou Griek, hy het hom dan nog laat besny, he. Want ons het dan om ons 'n Joodse, 'n Christelike kerk. En Paulus sê, hy is baie dankbaar daarvoor, en mens, dit is in ons kerk ook dieselfde, dat ons die belydenis het, dat Christus alleen, hier is Christus alles en allemaal, en die reformator het ook vir ons geleer, dat ons alleen deur Christus gered word, en soos Paulus hier by herhaling sê, alleen deur die geloof, nee? En dan sê Paulus nou goed, maar daar is ander mense wat nou ingedring het in die gemeente, op 'n geslepe manier, en hulle wil daai vryheid, van net deur die geloof alleen, wil hulle van die gemeente ontruk. Hulle wil nog extra vereistes daar stel. So hulle wil nie sê net geloof nie, hulle wil nog die extra, wat in die geval na die besnydenis is, wil hulle bysit. En Paulus sê, maar hy het nie daarmee saamgegaan nie, hy het nie aan hulle eise voldoen nie, hy het geblei by die regte pad van die evangelie. Nou broers en susters, dan sien ons nou, dat Paulus is eintlik verheug oor wat hier gebeur het, en dat die Petrus, Johannes en Jakobus die kerkleiers gestaan het, by die geloof alleen, en die belydenis dat ons deur Christus alleen gered word. En dan sien ons nou vir Petrus, hulle wat kom na Antiochië toe, en in Antiochië lyk, die kerk nou bietjie anders, daar is natuurlijk nou klomp heidene in die kerk, nie Jode, en en Petrus het ons nou die belydenis, en hulle is daar, en hulle kuier saam, en hulle eet saam, want in Christus is ons mos nou een. Nee? En nou wat gebeur is, Paulus verset hom, teen Petrus. Hy sê, julle het dan nou net gesê, ons het ooreengekom, dat ons net deur geloof gered word, en toe Jakobus en die Joodse Christene nou kom, toe skielik, toe Petrus sy rug gedraai en daar een kant gegaan, hy het hom onttrek. Nou broers, dit is eintlik nogal ontstellend om te sien dat die woord wat daar gebruik word van onttrek of terugduins is amper dieselfde woord wat vir apostel gebruik word. In die Grieks sal jy kan hoor, apostelo is die woord vir apostel en hypostelo is die woord vir onttrek of terugduins, nee? Ongelooflike is, dat Petrus eintlik met een lettertjie terugduins van sy roeping. Want die apostelo beteken om gestuur te wees met Godse boodskap. En dit is Paulus' roeping, dit is sy werk, om Godse boodskap te verkondig. Maar nou, toe die Joodse Christene daar kom, toe het hy teruggeduins uit vrees. Broers, susters, dat ons met een lettertjie
van 'n gestuurde van God kan gaan, na een wat teen Christus alleen as belydenis gaan. So broers, susters, dit is dan nou wat daar gebeur in Jerusalem, in Antiochië, en daarteen het Paulus hom verset. Hy het gesê, dit is nie moontlik nie. Dit is nie die regheid pad van die evangelie nie. Want ons bely dat ons deur geloof alleen gered word. Geen extras nie. Nie geloof plus besnydenis nie. Nou broers, susters, moet ons natuurlik vir onsself afvra in ons gemeente, het ons ook extras? Vra ons iets extra van mense om hier te wees. Want broers, susters, soos ons hier sê, hier is Christus alles en in allemaal. Nou, as ons dit sê, broers, susters, kan ons nie sê, hier is Christus en nog ander goed, alles en in allemaal. Ons kan nie sê, maar hier kan net een taal wees. Ons kan nie sê, hier kan net een ras wees. Ons kan nie sê, hier moet net een kultuur wees. En broers, susters, dan het ons extras bygesit. Ons kan eintlik ook nie eers sê, hier kan net heteroseksualiteit wees. Want dan is ons nie getrou in ons eie belydenis nie, broers en susters. Neem nou maar vir Paulus. Paulus was in sy tyd die ideale Jood. Hy is Joods gebore, hy is in groep van die fariseers, hy is op die 8ste dag besny, hy het alles gedoen wat die wet sê, hy is die toppunt van Joodse geloof. En wat sê hy van al die dinge toe hy vir Jesus Christus ontmoet? Wat is al die wonderlike dinge waarop hy homself kon beroem? Wat sê hy daarvan? Broers en susters, hy sê daai dinge, nadat hy vir Jesus Christus ontmoet het, is drek. Dis verwerplik. So staan het in Filippense 3, ja nog meer, ek beskou alles as waardeloos, want om Christus Jesus my Here te ken, oortref alles in waarde. Terwille van hom het ek alles prysgegee, en beskou ek dit as verwerplik, sodat ek Christus as enigste bate kan verkry. Broers en susters, nou is die vraag aan ons, en die vraag is aan ons gemeente, het ons nog extras? Deins ons terug, omdat party mense nie daarvan sal hou nie. Gaan ons toegee aan extra vereistes om in hierdie gemeente te wees. Keer ons mense daar met een gebaarkie van die deur af weg, omdat hulle anders lyk, omdat hulle anders praat. Broers, susters, want as ons dit sou doen, dan sou ons nie getrou wees aan ons eie belydenis nie, broers en susters. So, broers, susters, ons as gemeente sal moet besluit, is dit ons belydenis nie oor, hier is Christus alles in allemaal. Of gaan ons extra wysheid? Maar broers, susters, as ons extra wysheid, dan moet ons sê, hier is Christus nie alles en allemaal nie. Wat ons belydenis is en waarby ons staan. Kom ons bid saam. Here ons God, U wat heilig, heilig, heilig is. Bewaar ons daarvan dat ons al terugdeins uit vrees om op te staan vir u woord en dat ons deur al geloof alleen gered word. Bewaar ons teen extras wat die geloof afbreek. Ek bid in die naam van Jesus Christus.
Amen.